Die hoeveelheid glanspersoonlikhede, plaaslik of internasionaal, wat al met de Errol Arends gespog het, is so te sê ontaalbaar. Boonop is een Errol-skepping die is baie makkelijker bekombaar deur sy soetreeks wat in uitgesoekte kettingwinkels beskikbaar is. Voeg nou daar by Morgan Boutiques en ons was daar vir die bekendstelling van sy winterreeks. Moeilik om 'n ander woord vir Errol Arends te gebruik as fabulous. Dit sê net so lekker en som Errol Arends en sy handelsnaam perfek op. Vandag is ons deel van die bekendstelling van sy splinternuwe winterse soetreeks hier in Sandton City, waar hy ook 'n paar ander geheime uit die mou laat. Errol is al jare lang een van ons land se voorste modeontwerpers en dis presies waar hy wil bly. Hy is 'n mode-ikoon en rolmodel wat sy moderyk nou verder uitbrei deur die Morgan de Twa handelsnaam onder sy kreatiewe besigheidsvlerk te neem. Die Errol Arends naam het nou so baie gegroei. Hoe het die samewerking met Morgan de Twa gebeur? Ons het 'n stadium bereik waar kledingstukke meer bekombaar kan wees by 'n groter spektrum, want ek is nou al so moeg van die storie van eendag as my skip inkom. En denk ek wel, maar dit is wel Johannesburg hawe maak. Dan is hier 'n klomp boot en almal kan op hulle skippe klim en hulle kan hier. So ons het besluit dat ons wil net 'n fabulous soort van 'n audit emporium hier. En by die emporium is wonderlike verskillende uitrustings beskikbaar van verskillende ontwerpers. En dit ons begin integreer in winkels in so 2 jaar terug. En Morgan is ons laaste, ons nietste aankoop. So ons het dit doen nou Morgan Suid-Afrika saam met 'n paar ander handelsmerke, modehandelsmerke, nie net in die Errol Arends meer nie. So ons is nou 'n multi-brand house. Soos dit waar jy nuwe reeks bekend staan, raak jy nog teen die 80? Nee, nie meer nie. Ek bedoel dat jy bereik 'n stadium waar jy is nog 'n bietjie sedeweagtig, want die dag wanneer jy nie meer sedeweagtig is nie, moet jy maar net sowel opgee, want dan is dit nie meer interessant nie. Het dan al iets skeef geloop by so 'n geleentheid? Wie gaan weet of dit skeef was of nie? Miskien dink hulle dit moes so wees. Wat dink jy maak Errol Arends so uniek en 'n legende in die modebedryf? Ek dink hy verstaan 'n vrou en ek dink hy verstaan dat 'n vrou iets uniek soek as sy kyk na haar skoene en haar handsakke veral. Hy weet hoe om tydlose styl uniek te maak deur dit in vandag in te bring. Hy pas net aan en ek sê altyd in Engels, he moves with the time. He's indestructible. Waar het jou belangstelling in mode vandaan gekom? Dit was maar altijd daar. Ik denk dat ik was geboren daarmee. Mijn ma kon mij niet gevat. Het mij niet voor een gordijn zit. Een lang gordijn. Dan speel ik de hele dag niet met dat lang. En als je een modeontwerper was, wat zou je geweest zijn? Die hele tijd als jij voor een vrouw moet mooie kleren aantrekken, dat jou animeer. Ik wil niet zeggen, dit is amper soort zielkunde, nee? Het is helemaal de zielkunde. Het is helemaal zielkunde. Dus ik zou wou een zielkundige geweest zijn. Wat heb je van Errol Arends' verzameling vandaan gedink? Errol's kleren is absoluut wonderlijk. Het is baie gemakkelijk om te draaien en stijlvol. Het is typisch Errol. Errol, hij maakt kleren voor jonger mensen, voor ouder vrouwen, zoals ik, en het is wonderlijk. Kom, wat ik jou net ga wijzen van die Dessoutreeks. Dit is bijvoorbeeld mijn jas. Okay. Soos bijvoorbeeld hier een trui, wat ek dink is ontzettend mooi. Hierby draai jy bijvoorbeeld een zwart polo neck en een zwart broek. Dan word jou jas die feature. Beautiful. Dat is bijvoorbeeld van hier af, anders na pers toe. Jy hebt dus weer eens kunstpels, hierdie little gilet, wat baie mooi is. En dat ek hierdie pers, truistop rok, wat gedrapeer is. Dan is bijvoorbeeld hierdie interessante truie. Weer eens, as jy so iets dra, probeer om jou basiese kolom skoon te hou, want dan word jou trui uniek. Wat is die grootste modeflate wat jy nou al in al jou jare gesien het, wat 'n vrou begaan het? Deesdae met mode, die vrou is deesdae so slim as het kom by grimering. Dan het sy nog earrings, dan het sy 'n prachtige haarstyl, dan het sy nog skoene. Waar de hel is daar nog plek om het prachtige trui te dragen en dan nog ander goed bij te zetten? Nee, dan gaan ze er erg lijken zoals bij die Christmas komt. Dat kan niet dit te laat nemen. So we keep it simple, we keep it elegant and we have one unique feature. Hier is bijvoorbeeld, print is nou hoog in die mode.
jy dra net hierdie prachtige gedrapeerde sloop en een prachtige zwart skoen en maak dus dan verseker dat jou handsak moet nie pas by jou skoen nie, want dis ons as maas aangetrek. Ons doen het nie meer nie, want wat mama gedoen het, doen ons nie, is edgier, dis meer modern, want vrou het nog een neiging om te probeer te soek vir bykomstighede wat, vir my is het hysterisch as vrou na my te kom en sê, ek soek een pers, maar hierdie pers, want ek wil dit hê, dit is nie meer in die mode nie. Ja, ja. Dit is nou, dit is verby. Een moet hê item in 'n vrou se kas. Swart opaque kouse, die pikgiet swart kous. Want die meeste Suid-Afrikaanse vroue paniek omtrent hulle knie. So kryf jy 'n paar swart kouse, sodat jy ten minste jou rompe korter kan dra. Hierdie winkel is basies 'n plek vir vroue met selfvertroue. Waar jy kan sê, okay, hier gaan ek, I know where I'm going, I want to have a unique piece. And she can leave here with this very precious piece and come back next week and get another one. So she has a fix every time. Is daar iets wat jy definitief sal wil koop vanaand? Alles. Ek kan nie wag om Pikkie te kom inkopies doen nie. Maar ek moet by my man verbykom. Errol Arends is baie dinge, maar vir vele is beslis nie een daarvan nie. Sy ontwerpe weerspeel sy flamboyante en kreatiewe persoonlikheid en na die samewerkings wat vanaand hier gesmee is, gaan ons definitief nog baie meer van hom op nog baie meer plekke sien. En ek vir een kan nie wag nie.